Naand en welkom by die Weersentrum. 'n Bewolkte oggend met ligte reën oor dele van KwaZulu-Natal asook die Laagveld. Sonnig en droog vandag oor die binneland, maar op die satellietbeeld kan ons sien ons het 'n koufront wat net vanaf die kus beweeg, maar het seker gemaak dit bly vandag meestal bewolk asook koel oor die suidweste. Vroegmôreoggend miskolle oor dele van Limpopo, Mpumalanga en die noordelike dele van KwaZulu-Natal en yskoud oornag oor die Vrystaat, dele van die Noord-Kaap en Oos-Kaap. Môreoggend motreën oor die noordelike dele van KwaZulu-Natal, bewolkte dag met reën in die Laagveld en teen die middagse kant donderbuie oor Limpopo, Gauteng en Mpumalanga. Sonnig en droog oor die binneland en heelwat warmer oor die weste. Ons het môre 'n waarskuwing vir onstuimige see, duinings hoër as 6 meter tussen Plettenbergbaai en Port Alfred. Ook 'n waak teen hewige donderbuie oor dele van Limpopo en die Hoëveld van Mpumalanga. Môreoggend in KwaZulu-Natal ligte motreën in die noordelike dele en dan teen laatmiddag reën oor die suidkus. In die Oos-Kaap ysig koud vanaand in die binneland, ryp moontlik met minimumtemperature onder 5 grade. Vriespunt vanaand in Graaff-Reinet en Somerset Oos, 'n koel dag bereik net 23 grade en ook koel môre langs die suidkus. Net 'n 20% kans van motreën môre in Kaapstad bereik 19 grade. Dis warmer oor die res van die Wes-Kaap, 26 in Vredendal. Ysig koud vanaand oor die suidelike dele van die Noord-Kaap, minimumtemperature rondom vriespunt, onder vriespunt in Sutherland en Koelsberg. Dis ook ysig koud vanaand in die Vrystaat asook môreoggend, ryp moontlik oor die westelike dele, bereik 'n maksimum van 24 in Bloemfontein. Noordwes, 'n droë dag, hoë vlakwolk oor die provinsie, 27 in Potchefstroom en Ventersdorp. Limpopo, reën môre in die oostelike dele en dan teen die middagse kant donderbuie oor die weste. Mpumalanga bewolkt dag in die Laagveld met ligte reën en plek donderbuie op die Hoëveld. Gauteng môre 26 in Johannesburg en plek donderstorms oor die provinsie. Namibië, droë dag, Keetmanshoop bereik 29 grade en is weer eens môre sonnig en baie warm in die noordelike dele met 37 in Oshakati. 'n Sterk suidweste wind môre in Port Elizabeth 40 km/h, noordoos vir KwaZulu-Natal en noordwes vir Gauteng. Teen Vrydag plek donderbuie oor Noordwes Gauteng en Limpopo, reënbuie en donderstorms vir dele van Mpumalanga asook KwaZulu-Natal en oor die naweek weer eens 'n 40% kans van donderstorms oor die noordooste, gure weer vir die verre noorde met reënbuie en donderstorms in dele van Limpopo, Mpumalanga asook KwaZulu-Natal. Wel, dis al van my af, onweer of mooi weer, geniet jou aand.